Vertroue is om in spesifieke situasies waar my eie vrese en insekuriteite my laat terugdeins, bewustelik te kies om op 'n aktiewe manier op die Here te vertrou dat hy in en deur my sal werk. Ek lees die tweede manier waarop ek dit neergeskryf het. Vertroue is om in moeilike situasies in my lewe 'n keuse te maak om in daai oomblik God te vertrou vir wie hy is, in die wete dat God sy woord gestand sal doen ook in hierdie oomblik van my lewe. En om daarom op hom staat te maak ten spyte van my vrese en insekuriteite. En omdat ek weet wie hy is en wat hy doen, die moed te kry om uit te stap en te doen wat hy van my vra. Dis aktiewe vertroue. Passiewe vertroue is net nie genoeg nie. Ek en jy moet leer om in ons situasies waar ons gechallenged word met ons eie insekuriteite, God aktief te vertrou. Ek lees vir julle 'n paar tekste. Psalm 27 vers 14. Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Kan julle hoor, dis 'n moeilike situasie. Ja, vertrou aktief op die Here. Jesaja 50 vers 10. Wie van julle dien die Here en luister na sy dienaar? Wie in die donker loop en geen lig sien nie? Ouens, in daai moeilikste situasies waar daar voor my net donkerte is, daar's nie eers 'n glimmer van hoop daarvoor nie. Wie in die donker loop en geen lig sien nie, moet op die Here vertrou, moet op sy God steun, moet op hom staat maak in daai situasie.